Goeiemorgen, ek groet jou vandag in die wonderlijke naam van Jesus. Ek is so blij jy het ingeskakel en ek is so blij dat ek die voorreg het om vandag die woord van die Here aan jou te kan bedien, met jou te kan gesels. Ek bid daar waar jy is en jou hart oopgemaak het, dat die Here jou sal ontmoet, dat jy sy teenwoordigheid sal ervaar, sal beleef dat die Here daar by jou is. Wanneer ek en jy na ons soek, beloof hy, dat hy na ons toe uitreik. As ons na hom nader, dan nader hy tot ons. En my gebed is dat die Here deur sy gees jou vandag op 'n baie besondere wyse sal ontmoet. Ek wil graag vir jou vra om saam met my te lees in die woord van die Here in 1 Samuel 17. Net twee verse om so 'n bietjie tyd te spaar en die res van al ons skrifverwysings kom vanmôre net uit 1 Samuel 17. Op die meeste daarvan in elk geval. Dit is Dawid wat met die Filistyn gesels hier en uitroep na Goliat toe en hy sê vir hom: "Vandag sal die Here jou in my hand oorlewer. Dat ek jou kan verslaan en jou hoof van jou wegneem en die lyke van die leer van die Filistyne vandag aan die voëls van die hemel en die wilde diere van die aarde kan gee." Sodat die hele aarde kan weet dat Israel 'n God het. Dan sal hier die hele menigte moet erken dat die Here nie deur swaard en deur spies verlos nie, want die stryd behoort aan die Here. En hy sal julle in ons hand oorgee. Kom ons bid vanoggend oor die woord van die Here. Hemelse Vader, ek bid dat terwyl ons harte oopmaak en begeer dat U met ons sal spreek, dat ons vandag U stem sal hoor. Maak die woord vir ons oop, in Jesus se naam. Amen en amen. Ek wil begin vanoggend deur jou te vertel, dis 'n ware verhaal, wat afspeel in die destydse Sowjetunie, terwyl Stalin nog aan bewind was. In een van hierdie martelkampe, waar die gevangenisse moes handearbeid verrig, speel hierdie verhaal af. Een van die gevangenisse in hierdie martelkamp was 'n Joodse rabbi, Rabbi Mendel. En hy het 'n punt daarvan gemaak om met sy mede-Joodse gevangenisse, wat saam met hom in die tronk was, bloot net omdat hulle Jode was, 'n pad te loop, hulle beter te leer ken, hulle te bevriend. So met tyd het hy 'n man ontmoet wat daarop aanspraak gemaak het dat hy 'n waaghals was wat die vermoë gehad het om op hierdie, kom ons noem dit nou maar, hierdie hoë spanningsdrade te kon loop wat gewoonlik meters hoog in die lug gespan is en sonder enige veiligheidsnette dan loop hierdie waaghalse gewoonlik mos op hierdie draad. Die rabbi was verskriklik beïndruk. Hy wou graag meer leer. Hy het daagliks met hierdie man tyd spandeer. En die man het hom alles vertel en uiteindelik het Stalin gesterf. En hierdie akrobaat kon toe vir die rabbi demonstreer waarvan hy hom al die maande vertel het. Hulle het dit reg gekry om tussen twee van die hoë geboue 'n kabel te span en ten aanskoue van die rabbi en al die ander gevangenisse het hierdie man sy lewe gewaag. Aanvanklik gesukkel, want hy het dit lank laas gedoen. Hy het van die een kant van die gebou waar hierdie kabel vas was, gestap. Aanvanklik bietjie huiwerig tot by die volgende gebou. Omgedraai en teruggestap. Oor en oor onder luide applous van almal wat hom gekyk het. Die rabbi was verskriklik beïndruk met hierdie man se vermoë. Elke keer wanneer hy gestap het, het hy groter selfvertroue gehad en minder inspanning. Die rabbi was nog meer geïnteresseerd. Hy wou meer weet. Hy het hom knaand gevra, "Vertel my asseblief, hoe doen jy dit?" En uiteindelik het hierdie man eendag, terwyl hulle weer so met 'n etenstyd besig was, vir die rabbi gesê, "Dit is eenvoudig. Voordat ek begin loop, kry ek 'n voorwerp aan die ander kant waarop ek kan fokus. En meneer die rabbi, ek waag nie om my oë vir een oomblik van daardie voorwerp af te haal nie."
Ek kyk nie links nie, ek kyk nie regs nie. Solank ek hierdie doelwit voor oë het, solank as wat ek fokus op hierdie doelwit wat ek daar vir myself gestel het, gaan ek die ander kant veilig maak. Terwyl hy fokus, verduidelik hy vir die rabbi, is daar presisie in elke treekie wat hy op hierdie kabel gee. Hy verduidelik as jy jou bestemming voor jou hou en heeltyd dophou en nie jou oë afhaal, dan gaan jou voete waar jy moet gaan en dan sal jy nie val nie. Dan gaan jou voete waar jy moet gaan en dan sal jy nie val nie. Soortgelyke verhaal is die wat afspeel op 23 Junie 2013. Die Amerikaner Nick Valenda. Hy doen dieselfde toertjie boor die Grand Canyon. 457 meter ver. Daar die dag toe hy die toertjie doen, waai daar dwarswinde van tot 30 km per uur. Dit het om 23 minute geneem om hierdie 457 meter af te lê. Toe hulle hom vra, Nick, wat is jou sukses? Toe sê hy, fokus. En hy voeg toe by, as jy jou fokus verloor, is jy in die moeilikheid. Ek en jy wil vandag hoor wat God wil sê. En luisteraar, broer en suster, vriend, daar waar jy luister, wil ek vandag vir jou sê, God het vir jou 'n woord. Hier in 1 Samuel 17, ons allemaal ken die gedeelte verskriklik goed. En so in die volksmond is dit bekend as die story van David en Goliath. Dit is hoe ons traditioneel na 1 Samuel verwys, die story van David en Goliath. David, die jong skraal seun wat sy pa se skape opgepas het. Aan die ander kant van die vallei, die raserige, bloeddorstige massa van Goliath. Die Bybel sê, jy kan dit maar gaan lees, hy toring bo almal uit. Hy staan 3 meter in sy skoene, 57 kilogram weeg sy wapenrusting. Hier is hier die maar benerige David, en aan die ander kant hier die groot, magtige, wrede Goliath. Het is amper, wil ek sê, hier die miniatuur jokkie, wat kans sien vir 'n rotweiler. Watter kans het David teen hierdie reus? David daag op, sê die Bybel, as ons dit gaan lees, waar hierdie blok van 'n man besig is om Israel uit te daag. David was maar op pad om die proviant vir sy broers te gaan aflewer. En as hy daarmee klaar was, moes hy terugkom en verder doen wat hy moes doen, namelijk om sy pa se skape op te pas. En skielik verander David se lewe in 'n oomblik, in 'n oogwink. Skielik neem sy lewe 'n ander wending. Hy veg 'n geveg wat opgeteken is in die woord van die Here en wat vir baie mense tot geweldige inspirasie gedien het oor baie jare. Hy veg 'n geveg, dink ek nou daaraan, wat nie eers sy geveg is nie. Ek dink Saul was eerder die een wat Goliath moes beklei, want as ek 1 Samuel 9 gaan lees, dan sal jy sien, toe Saul gesalf is en uitgekies is, word daar van hom gesê, hy staan kop en skouers bo oor almal uit. En mens sou dink dat Saul is die aangewese persoon. Saul is die aangewese opponent om hierdie reus Goliath te gaan aanval. Saul is die, kom ons noem dit nou maar die logiese keuse. Want as jy teen 'n boelie beklei, dan vat jy die grootste ou saam. Maar die tragedie van hierdie oomblik is dat Saul kruip weg. Hy is nêrens te sien nie. 40 dae. 40 dae loop hierdie reus aan die oorkant van die vallei en roep uit na Israel. Na Saul se manne. En voordat David op die toneel verskyn en hierdie 40 dae verloop, hoor hulle elke dag hoe roep Goliath sy beledigings. Hulle hoor elke dag hoe loop en brul hy.
Hulle hoor elke dag sy beledigings daar van die oorkant van die vallei van Ela. En wat gebeur? Goliat boezem vrees in. Vir 40 dae kom hy elke ochtend en elke aand uit met sy volle wapenrusting. Sy intentie is om vrees in te boezem, om die Israëlieten bang te maak, vreesbevangen te maak, en hy kry dit reg. In Psalm 17 vers 11, toe Saul en die hele Israël die woorden van Goliat hoor, sê die Bijbel was hulle verskrik en geweldig bevrees. Broer en sister, vrees is waarschijnlijk die oudste emotie waaroor daar geskryf word. Dis vrees wat jou lam lê. Saul en sy manskappe is lam gelê. Hier diezelfde Saul wat duisende verslaan het, kruip weg in sy tent. Vrees bevangen. En weet u wat? Die duivel gebruik vandaag nog diezelfde tactiek. Je ziet in enige geveg, zal die vijand alles in sy vermoe probeer om sy opponente te demoraliseer. En hoe doen hij dit? Hij doet dit met vrees. Want die waarheid is, vrees verlam jou. En hier bij Saul en zijn manschappen moet die beloftes van God plek maak vir vrees. Die beloftes van God, die oortuiging wat ons vanuit leef, uit Godse woord, moet plek maak vir vrees. Vriend, die oomblik as vrees jou hart oorneem, weet jy wat gebeur? Jy wonder of jy werkelijk opgewassen is teen die vijand. En wat krijg die vijand dan reg als hij jou op daar die punt het? Jy gaan eerder proberen om die gevecht te vermy. Jy gaan eerder die confrontatie proberen vermy. En als jy uiteindelijk misschien aan die gevecht kom, is ons pogings baie keer lafhartig, want vrees verlam jou. Luister mooi. Ek het iets ontdek in die Bijbel. En ek sê dit vandag met een geweldige sterk oortuiging. Vrees en geloof het iets met mekaar in gemeen. In beide gevallen praat hulle van iets wat in die toekomst geprojekteerd wordt. Een verwachting wat daar in die toekomst is. Een verwachting wat uiteindelijk vervul gaan worden. Hebreeërs 11 vers 1 ken ons allemaal baie goed. Hij sê geloof is een vaste vertrouwen op die dingen wat ons hoop. Een bewijs van die dingen wat ons niet zien. Nie. So wat is vrees? Vrees is net soos geloof. Dis een verwachting dat iets gaan gebeuren. Verwachtingen van slechte dingen wat nog niet bestaan nie. En dit word dan ook een bewys van dinge wat ons nog nie sien nie. God is die Vader van geloof. So leer die Bijbel ons. En dit is God wat ons vervul met hoop. Satan daarenteen, die duivel daarenteen is die Vader van vrees. En hy vervul die verwachtinge van slechte dinge wat die basis van vrees word in ons levens en ons uiteindelijk heeltemal lam lê. Job getuig. En hy sê, in die King James Bible sê dit verskriklik mooi, "For the thing which I greatly feared is come upon me, and that which I was afraid of is come unto me." In Job 3 vers 25. Precies dit wat Job gevrees het, het oor hom gekom. Hoekom vertel ek jou vandag al hier die dinge? Ek wil vandaag vir jou sê, daar is een groter gevaar in hier die tyd van inperking. As die virus en die potentiële siekte self. En dit is vrees. Nou wat ek gesê het, vrees is die verwachting dat iets gaan gebeur. Verwachtinge van slechte dinge wat nog nie bestaan nie. En Satan kom en hy vervul hier die verwachtinge. Wat lees ek hier in 1 Samuel 17? Hier is die leerordes van Israël.
Wat gebeur? Bekwame manne. 'N koning. Hy het op 'n plek gekom waar vrees om lam gelê het. Ek lees nêrens in hierdie gedeelte dat Saul se manskappe oor God praat of iets oor God sê nie. Jy kan dit maar gaan lees. Dawid se broers vir wie hy die proviand geneem het, noem nie eers God se naam nie. Alwaaroor hulle praat is Goliat. Alwaaroor hulle praat is die reus. Alwaaroor hulle praat is hulle vrees, dit wat hulle lam gelê het. Die probleem. Alwaaroor mense deesdae praat is die corona, die infeksies, die statistieke. En luister baie mooi, ek sê nie vanoggend dit is nie 'n werklikheid nie. Hoor my baie mooi, maar ek wil vandag sê, jy kan nie bekostig dat hierdie vrees jou in hierdie omstandighede, die tyd waarin ons leef, lam lê nie. Daarom wil ek vandag met jou praat oor fokus. Hierdie klomp soldate van Israel word in die oggend met Goliat se gebrul wakker en hulle gaan slaap saans terwyl hy oor hulle brul. Terwyl hy steeds brul. Vir 40 dae lank sê die Bybel. En in hierdie 40 dae praat niemand van God nie. Maar prys God, as Dawid op die toneel verskyn, praat hy van niemand anders as God nie. Dawid sien ook die reus, maar dis nie al wat hy sien nie. Dawid sien nie, of Dawid sien wat ander nie sien nie, en hy weier om te sien wat ander sien. Saul en sy manskappe fokus op Goliat. Dawid fokus op God. Saul en sy manskappe sien Goliat, en dis al wat hulle sien, dis al waaroor hulle praat. Vir die afgelope klompie weke pruik Goliat op Israel se koerante se voorblaaie. Hy is op elke koerant se hoofopskrif. Vir Dawid is Goliat net nog 'n naam in die kolom van afgestorwenes. Dawid sien die reus, maar prys die Here, hy sien God meer. Dawid noem die Filistyn, jy moet dit dan gaan lees hier, hy noem hier die Filistyn 'n skande. Hoor wat ek vandag vir jou sê, Dawid sien wat ander nie sien nie, en hy weier om te sien wat ander sien. Ek bid dat God my in jou oë vanoggend sal oopmaak, dat ek en jy ook sal sien soos wat Dawid sien, en om te weier om te sien wat ander sien. Luister hoe praat Dawid, want hy sien anders. Luister na sy uitspraak, net omdat hy anders kyk. In 1 Samuel 17:26 sê die woord van die Here, en Dawid het vir die manskappe wat by hom staan, het hy gevra, wat sal gebeur? Wat sal gebeur met die man wat die skande, wat hierdie Filistyn sy stem kan stilmaak. Nee, dis nie hoe dit daar staan nie, maar wat sal gebeur met die man wat die skande van Israel wegneem en hierdie Filistyn daar ander kant verslaan? Wat sal gebeur? Wie is hierdie heiden, hierdie Filistyn, dat hy die linies van 'n lewende God so verkleineer? As Dawid op die toneel verskyn, is daar iets anders. Hy verskyn op die toneel terwyl hy praat van God. As Dawid instap op hierdie hele toneel wat hom afspeel hier in 1 Samuel 17, dan praat hy oor God en hy praat oor God se saak en hy praat oor oorwinning. Ek lees ook, Obed Eliab wil hom stilmaak en hom daar wegkry, want Dawid is vir Eliab 'n verleentheid. Maar ek lees ook dat Dawid vir Eliab ignoreer. As Dawid by koning Saul kom, dan knoop hy nie geselsies aan nie. Nee, Dawid maak 'n verklaring.
Hij maakt een aankondiging. Je moet het gaan lezen, dit staan hier. Hij sê, die Heere wat mij gered het uit die klauwen van die leeuw en uit die klauwen van die beer. Hij zal mij red uit die macht van die Filistijn. Prijs God, de skaapwacht te zien met zijn oe gerig op die Heere. Kan ik vanochtend voor jou iets sê? Hier is lang al niet meer, soos wat hier die woord van volgend aangaan, een story van David en Goliath nie. Hier die is glad niet meer die verhaal van David versus Goliath nie. Hier die is eerder een geval van God focus versus reus focus. Hoor je wat ik sê? Allemaal om David's oe is gerig op hier die wreedaardige blok van een man, behalve David, sy oe is gerig op een ander persoon. Daarom kan David uitroepen in vers 45, geskies toch. Wanneer hij met hier die reus praat, staan hij in autoriteit, en dan sê vir hier die reus, jy kom naar mij toe met een dolk en een spies en een zwaard, maar ik kom naar jou toe in die naam van die Heere, die Almachtige, die God van die linies van Israël. Het jy dit gehoor? David praat niet van linie nie, hy praat van linies. Die gewone waarnemer sien net één linie, maar niet David nie. Hy sien een leermacht van engelen. Hy sien een arsenaal van wapens, niet vleeslike wapens nie, maar krachtig door God om vestings en reuse neer te werp. Sy oor is gefokus op God, terwijl die ander focus op Goliath. Als je 1 Samuel 17 aandachtig lees, zal je opmerken. En dit het my so aangegryp dat ek het besef. David wie sy oog gevestig is op die Heere. David wat weier om te veel aandacht te spandeer en af te staan aan hierdie reus. Gaan lees maar die hele 1 Samuel 17. Jy sal sien in hierdie hele hoofstuk verwijs David slechts twee keer naar Goliath. In vers 36 praat hij van die onbesneden Filistijn. In vers 26 noem hy hom ook die onbesneden Filistijn, wat die slagordes van God ander. Twee verwijzings. Hij steer hem niet aan Goliath se grootte nie, soos die reis van die manne nie. Hij vraagt niet uit oor die grootte van zijn spies nie. Hij stelt niet belang in die gewaad wat hulle hom wil aantrek nie. Hy steer hom nie aan Eliab se meerderwaardigheid nie. David se oë is gevestig op die Heere. David se hele gees, sy hele wese, sy hele siel, sy oë is gerig op God. Want gaan lees dit. 9 keer. Onthou ek het gesê 2 keer verwys hy na Goliath. Maar 9 keer verwijst David naar God. Als mijn wiskunde recht is, is dit 4 keer meer als wat hij oor Goliath praat. Hij praat van die linies van God. Hij praat van die Heere, die Almachtige. Hij sê, hier die oorlog behoort aan die Heere. Hij verklaart dat die Heere vir Goliath gaan oorgee in sy mag. Omdat jy ons het dit gelees aan die begin van ons ochtend saam. Prijs die Heere. Davidse gedagtes, sy Godgedagtes, oortref sy Goliathgedagtes by verre. Met 9 teen 2 wil ek amper sê. Hy praat 9 keer oor God en net 2 keer oor die reus. Kan ek volgend vir jou vra? Wil jy nie bietjie oplet hoe praat ons baie keer? Stel achtergekom, hoe praat ons, luister een bykie na jouself. Ek onthou toe een sekere persoon op een sekere tyd in ons land aan bewind was, het ons het klomp nieuwe woorde geleer, so staatskaping, en elke geleentheid waar mense by mekaar gekom het, is dit omtrent al waar oor ons gepraat het, en oor een sekere familie, wat hier die land van ons rot en kaal gesteel het. Vir die afgelopen klompie meer as 100 dae
luister ek ook maar hoe praat mense en ek wys nie vanmôre 'n vinger nie. Ek is ook besig om introspeksie te hou. Kan ek jou 'n eerlike vraag vra vanoggend? Dink jy meer aan God as wat jy dink aan COVID? Prys God. Ek wil dit weer vra. Dink jy meer aan God as wat jy dink aan COVID? Praat jy meer oor God as wat jy praat oor corona? Dink jy meer oor God en praat jy meer oor God as wat jy praat oor die politiek? Is jou lys van seëninge 4 keer langer as jou lys van klagtes? Doch ek vra maar net. Is jy meer geneig om oor die krag en die genade van God te praat? Of hak jy vas by die sorge van die lewe? Al waaroor jy kan praat, is die eise wat die lewe aan jou stel. Onthou jy aan die begin van vanoggend, wat het die akrobaat gesê? Dit is eenvoudig. Dit is heel eenvoudig, meneer Rabbi. Voordat ek begin kry, kry ek 'n voorwerp aan die ander kant waarop ek kan fokus en ek waag nie om my oë vir een oomblik van daardie voorwerp af te haal nie. Ek kyk nie links nie en ek kyk nie regs nie. Solank as wat ek op hierdie doelwit fokus, sal ek dit veilig tot ander kant maak. Kind van God, wil vanoggend vir jou sê, ek ervaar dat God praat met ons deur sy gees. Ek ervaar, al is dit op hierdie manier, deur tegnologie, of jy luister dalk net vanmôre na hierdie boodskap, dan wil ek vir jou sê, as jy jou bestemming voor jou dop hou, in hierdie tyd, en nie jou oë afhaal nie, gaan jy jou voete sit, soos wat hierdie akrobaat gesê het, waar jy moet gaan, en jy sal nie val nie. Dan ek volgend vir jou sê, ons kan nie, ons mag nie, nie vir 'n oomblik bekostig, om ons oë van die Here af te haal nie. Vra maar vir Petrus, hy weet hoe dit voel, hy het net sulke groot gate in die water getrap, toe hy vir die storm begin kyk, en sy oë van Jesus afhaal. Ek wil vandag vir jou 'n paar waarhede sê hier aan die einde van die boodskap en dit net so van my hart af vir jou deurgee. Vriend, hoor wat sê die Here vanmôre. As jy op die gevare om ons, kom ons noem dit dan nou maar die reëse, gaan fokus, gaan jy val. Jy gaan dit nie maak nie. Jy gaan dit dood eenvoudig nie maak. As jy vanmôre fokus op die vrees wat hierdie situasie inboesem, wat hierdie situasie jou heenvat, dan gaan jy lam gelê wees. Maar hier is die waarheid. As jy op God fokus, as jy jou oë gefestig hou op Jesus, hoor wat ek vandag vir jou sê, dan val jou reëse. Hoor jy dit? Een vers wat ek vandag net so vinnig wil deurgee, is Hebreërs 12 vers 2, een van die wonderlikste tekste en so relevant in hierdie woord van vanoggend. Hebreërs 12 2 moedig ons aan, hou jou oë vasgenaal op Jesus. Jesus ons voorganger op hierdie wedloop van geloof. Laat ons hierdie wedloop hardloop. Laat ons hierdie stryd aansê terwyl ons op Jesus konsentreer. Ek wil vandag vir jou sê, dis lankal nie meer net 'n pandemie nie. Hoor wat sê ek vandag vir jou, dit is God fokus versus reeds fokus. Dit is God fokus versus probleem fokus. Waar is jou fokus vanoggend? David sien die linies van God. Hy weet, God kan die vyand met haal slaan,
soos wat hy vir Moses gedoen het. David weet, God kan die mure in een laat stort, soos wat hy vir Josia gedoen het. David sien God, die een wat hom gered het uit die klauwe van die leeu en uit die klauwe van die beer. En hy weet, God kan hom ook red. Daarom sê die Bybel, vers 48 kon hy die Filistyn vinnig tegemoet hardloop. Nie met 'n halfhartige vreesagtige poging nie, maar met oortuiging dat hy meer as 'n oorwinnaar is. Kind van God, ons moet ophou dat die vyand ons langer intimideer. Kan ek vandag vir jou sê, ek wil dit sê met soveel oortuiging my hart, dis waarmee ons begin het. As ek en jy vandag kan regkry om te bly fokus, gaan ons dit maak. Kom ons kyk die reuse in die oë. Ons hoef hulle nie alleen aan te vat nie. Fokus op God. Die kere wat David dit gedoen het, het die reuse geval. En die tye toe David dit nie gedoen het nie, het David geval. Die God wat David 'n wonderwerk gemaak het, staan vanoggend gereed om dieselfde vir jou te doen. Daarom wil ek jou aanmoedig, fokus op God. As jy op God fokus, val jou vyande. Fokus op jou Goliat, dan struikel jy. In Jesus se naam.